In 'n ander wending van gebeure sal Emedia Investments nog meer van sy primitieme slotte opoffer, aangesien 'n ma se hart deur die uitsaaier opgeneem is. Bekend in Turkye as Aylan, sal dit stroom op EFOT 25 Augustus en uitgesaai word op het 24 September. Sinopsis vir 'n ma se hart. Die storie volg Melike Karasa, Aslan Gner, 'n toegewyde ma wat die skuld op haarself neem vir 'n misdaad wat sy nie gepleeg het nie, die moord op haar man, om haar gesin te beskerm en 'n veilige toekoms vir haar babadogter, Hassel, te verseker. Sy beland met 'n 20 jaar vonnis in die tronk. Voordat sy tronk toe gaan, vertrou Melike haar babadogter toe aan haar skoonsister, Leia, saam met haar spaargeld om vir die kind te sorg. Leia en haar man verkoop egter Melike se kind aan 'n ryk gesin en vervang haar met 'n ander meisie. Hulle voed 'n vals kind groot en steek Melike se geld oor 2 dekades in die sak. Na haar vrylating na 20 jaar betree Melike 'n wêreld wat geheel en al op 'n leuen eiland gebou is. Sy probeer weer kontak maak met die dogter wat sy dink hare is, sonder om te besef dat haar ware biologiese dogter in 'n heeltemal ander huishouding onder 'n ander identiteit groot geword het. Terwyl Melike soek na die waarheid agter haar man se dood en veg om haar plek as ma op te eis, moet sy 'n web van geheime, ryk families, verborgde motiewe en 'n intense stryd om haar ware dogter terug te kry, navigeer. Die reeks bevat familiedrama, die konflik tussen ryk en arm, 'n liefdesdriehoek, moeder-dogter verhoudings, die soeke na geregtigheid en onthulde geheime. Ma se hart het op 27 Mei 2024 in Turkye begin en op 28 Desember 2024 geëindig na 30 episodes van elk 2 uur. Die drama is sedertdien aan verskeie uitsaaiers gelisensieer, insluitend die Asiese streamer Vi. Ma se hart se rolverdeling is as volg: Aslan Gner as Melike Karasa, Aliltimbar as Diri Aksoy, Seraperin as Hassel Eildes, Fayaz Duman as Kader Karasa, Atakan Hogeren as Kerem Kaleli, Aim Cheren Bozuli as Halaya Eildes. Ma se hart begin vanaf 25 Augustus op Efot stroom en sal maandagsprokie vanaf 24 September om 16:30 op het vervang.